Ek is op 9 en 10 Augustus in Windhoek en wel by NG Eros gemeente. Op die 9de gaan ek met jou lekker kuier rondom die onderwerp burn-out of uitbranding, liewe aarde. Dis nogal iets wat deesdae gebeur. Wat is die redes daarvoor en hoe kan 'n mens dit voorkom? En dan op die 10de gaan ek met jou praat oor. Waaroor gaan ek praat, Hardus? Change your perception, change your reality. Change your perception, change your reality. Ja, mense het baie persepsies oor sake. Maar wat is die realiteit? Want daar is 'n groot verskil tussen 'n persepsie en 'n realiteit, en wat is dit wat daardie verskil maak? En wat is die gevaar wanneer jy lewe volgens persepsies? Maar wat maak jou vry wanneer jy die waarheid lewe? Ek is regtig opgewonde, is nog net 'n paar slapies, dan is ek by julle in Windhoek.